Goeiemôre. My naam is Uziel, my van is Kolela. Ek is in graad 6 in John Mitchell Primary School. Vandag lees ek uit die Lees sonder grense, die Sikoi boek by Marilati en Sonja Gous. 'n Storie. Die meisie en die wit duif. Eendag ry 'n motor vol mense deur 'n bos. 'n Bende rowers stop hulle skielik en sê: "Julle geld of jou lewe." 'n Jong meisie Lindoos spring siekies by die motor uit. Niemand sien haar nie. Sy hardloop weg. Lindoos gaan sit teen 'n groot boom en begin huil. "Hoe sal ek ooit weer by die huis kom? Wat sal ek kos kry? Ek is so honger," huil sy. Skielik sien Lindo 'n spurwit duif. Die pragtige duif laat 'n klein slukkie voor haar voete val en sê: "In die boom agter jou was daar 'n klein kassie. Sluit die met hierdie sleutel oop." Lindo tel die sleutel op en sluit deurtjie in die boom oop. In die kas kry sy brood en melk. "Dankie, liewe duif," sê Lindo. Sy was teen die tyd al baie honger en dors. Later gooi die duif nog 'n sleuteltjie neer. Die sleuteltjie sluit 'n ander boom oop. Binne is 'n kamertjie met 'n bed waarop Lindo kan slaap. "Moenie bang wees nie," sê die duif. "Jy is veilig by my." Die duif gaan weer by die duif kyk baie mooi na Lindo. Op 'n dag vra die duif vir haar: "Sal jy vir my 'n guns doen?" "Natuurlik," sê Lindo. "Luister mooi," sê die duif. "Volg die padjie tot by 'n huis kom. In die huis bly 'n vrou. Moenie met haar praat nie. Gaan by huis die in. Op die tafel sal jy by ring sien. Tussen hulle is daar net een goudring. Tel net die ring op en bring dit vir my. Maar onthou, moenie met die ou vrou praat nie." Lindo stap al met die padjie deur die bos tot sy die huis sien. Die ou vrou sit voor die huis. "Wat soek jy?" vra die huis kom. Lindo sit haar hand voor haar monde en sê niks nie. Sy stap by die huis in. Sy sien die ring op die tafel, maar niks in daar 'n goeie ring nie. Sy sien die ou vrou 'n vloeghoek met 'n vloer daarin. Dankie.